In my 10 minute, en inspireer ook deur Charlene van der Walt het gepraat het oor embodiment, kan ek net praat van wie ek is, professor Ou Testament, fokus op menswaardigheid, en ook as vrou, my ervaring, my journey, in termen ook van gender, en van my as vrou wees in hierdie konteks. Nou by een van ons vergaderings van die taakspan vir die seisoen van menswaardigheid waarop ek dien, vertel Nelis, ons moderator wat nou net ook hier aangesluit het, die storie van die oom wat vir hom gesê het, nee man, julle moenie nou hierdie taal van menswaardigheid in die gay debat gebruik nie. Hoekom hou die oom nie daarvan dat menswaardigheid, die gesprek oor gays en selfdegeslag verhoudinge gebruik word nie? Is dit dat die taal van menswaardigheid, wat met die seisoen van menswaardigheid al hoe meer in ons kerke gebruik word, dat dit die hele debat anders kleur? Ek dink bepaald, dit maak dit 'n ander gesprek. En wat meer is, ek sou ook waag om te sê dat die seisoen van menswaardigheid 'n bepalende rol gespeel het in die algemene sinode se brawe besluit. Maar ek het ook begin besef dat daar al heel iets anders agter die oom se opmerking aan julle sit. Ons hoor al hoe meer hoe mense negatief is oor die gebruik van menswaardigheid. Wat sê, dis nie Bybels nie, dis humanisties. Ons raak net al hoe meer soos die wêreld. Nou dit is so dat die taal van menswaardigheid in velerlei sekulêre kontexte voorkom, soos ons vanoggend ook gehoor het, in die Suid-Afrikaanse konstitusie of die Bill of Rights, waar gesê word dat elke mens oor inherente waardigheid beskik en die reg het om hulle menswaardigheid te respekteer en beskerm te word. Ook in die Verenigde Nasies is 'n handves vir menseregte en ook die konstitusies van heel party ander lande soos Duitsland, IJsland, Griekeland, Guatemala en Suid-Korea. Menswaardigheid is egter in die eerste plek nie 'n sekulêre konsep nie, maar het diep teologiese en Bybelse wortels. Die kerkvader Irenaeus is een van die eerstes wat die idee van menswaardigheid gebruik het, dat wanneer hy die kragtige beeld in Genesis 1, vers 26-27, wat sê die mense, beide man en vrou, in die beeld van God geskep is. Hierdie teologiese formulering het aanleiding gegee tot ryk teologiese nadenke deur beide Christen en Joodse interpreteerders, wat vir die inherente waarde van elke mens pleit, ongeag die kleur van sy of haar vel, of sy nou man of vrou is, ryk of arm, gestremd al dan nie, en met betrekking tot vandag se gesprek, gay of straight. Mense beskik oor inherente waarde wat 'n geskenk van die Skepper God is en verdien dus om gelykwaardig en regverdig behandel word. Gays het dus net soveel reg om hulle seksualiteit uit te leef in 'n liefdevolle verhouding van trou en commitment. Dit is gelykwaardig en dit is regverdig. Selfs al kom die beeld van God slegs 2 keer voor in die Bybel, is dit inderwaarheid 'n tema wat dwars deur die Bybel die verhouding tussen God en mense konstrueer. Ek noem 3 punte om te illustreer net hoe diep hierdie strewe na menswaardigheid gewortel is in die Christelike tradisie wat voortbou op sy Joodse wortels. In die eerste plek is dit baie belangrik om raak te sien dat dit presies in situasies is waar mense se regte aangetast word, wat die gesprek oor menswaardigheid belangrik word. Suid-Afrika se konstitusie met sy taal van menswaardigheid is 'n direkte respons op die menseregte skendings gedurende die apartheidstyd. En die Verenigde Nasies se gebruik van menswaardigheid sien weer die lig in die konteks met die allerverskriklikste menseregte skendings wat tydens die Tweede Wêreldoorlog gebeur het. In die Bybel word die taal van menswaardigheid ook diep gegrond in situasies waarin mense se kwaliteit van lewe en selfs reg tot lewe bedreig word. Die kragtige formulering van die Imago Dei in Genesis 1:26 breek in 'n konteks van storie op storie van menslike ongehoorsaamheid, egoïsme, wraak en moord wat in Genesis 1-11 vertel word. Soos James Mays dit mooi stel, "The image of God belongs to the human being beyond and through all the drastic failures of mortals recorded in Genesis 3-9. Die taal van menswaardigheid wat in 'n konteks van ontmensliking gebruik word, daag ons dus uit om ook die ervarings van ons gay lidmate te hoor en hulle kreet, moet ons nie so behandel nie, dat ons die kreet nie op dowe ore laat val nie. Tweede belangrike punt is die tema in die Christelike verstaan wat menswaardigheid hou verband met die idee van
mens die eerste keer by een van die kerkvaders Chrysostom aantref. Menswaardigheid is 'n genadevolle geskenk van die Skepper God. Die ryk tradisie wat rondom Imago Dei ontwikkel, wil sê dat om die beeld van God geskep te wees, plaas die fokus op God se doen en late en niks wat die mense doen nie. God kyk na die skepping en ons lees dat God sê, dit is goed. Wie is ons dan om te kyk en te oordeel dat dit nie goed is nie? Mense van watter ras, geslag, seksuele oriëntasie, sosiale klas, fisiese vermoë ook al, is mense. In die beeld van God geskep en verdien dus om met eerbied en respek behandel te word. In die derde plek, menswaardigheid in die Christentradisie is in die eerste plek nie 'n individualistiese saak nie. Menswaardigheid is 'n geskenk van die Skepper God, maar dit is nie waar dit eindig nie. Menswaardigheid is bedoel om relasioneel te wees, en dis ook om uit te reik na ander en hulle positief te impakteer. Kendall Sulin en Linda Woodward sê dit mooi. Dignity consists not so much in self-possession as in dispossession, not so much as in entering into oneself, but in reaching out in love and care to another. Die relasionele aard van menswaardigheid beteken dat in die geval van menseregte skendinge, beide die slagoffer, sowel as die oortreder, aan mekaar verbind is, aangesien beide herstel en heling benodig. Dit is iets wat ons reeds in terme van ons pynlike geskiedenis met apartheid sien. Leiers soos Desmond Tutu en Ellen Boesak het menigmaal gesê dat die bevryding van swart mense sal lei ook tot die herstel van die menswaardigheid van wit mense. En na aanleiding van die pynlike backlash na die algemene synode, wil ek waag om te sê dat dit meer belangrik is as ooit om te besef dat die herstel van die menswaardigheid van ons gay broers en susters ook herstel bring vir die van ons wat straight is. Ten slotte, ons roeping om die breuk reg te maak. In Jesaja 58 vers 12 lees ons die volgende oproep tot aksie, wat veral mooi vertaal word in die NRSV. You shall be called the repairer of the breach, the restorer of streets to live in. Israel word geroep om 'n verdeelde gemeenskap te herstel en reg te maak. In die beeld van die groot hersteller en herbouer word mense geroep om God te verteenwoordig en die beeld van God in die wêreld te wees. James May sê dit as volg: The Israelites' identity and destiny as the people of the Lord is a movement toward the realization of humanity's identity and destiny as image of God. Ons oorlede rektor Russell Botman skryf baie mooi oor hoe die handeling om gebroke verhoudinge reg te maak as deel van 'n versoeningsproses 'n essensiële deel van menswaardigheid is. Hy skryf, through the practice of reconciliation, the victim and the perpetrator seek mutual embrace and freedom from conflict. Dit is duidelik na die onlangse synode dat daar baie wonde is, baie gebroke verhoudinge. Ons as kerk het dit 'n doel om vir ons almal se welwees. Die repairer of the breach, the restorer of the streets in which we live, te wees. Dit beteken dat ons gemeente sal help om die gesprek oor ons gays, broers en susters in terme van menswaardigheid te voer. Om te preek oor menswaardigheid in die Bybel en die Christelike tradisie, met die doel om heling en herstel te bring en 'n wêreld te help skep waar dit werklik nie saak maak of jy wit of swart, man of vrou, gay of straight is nie.